Maar die elements is deur mekaar die jaar. Ons het so bang om te lewe in Suid-Afrika. Daarom raak ek so das oor die Kaapse hiphop, dat mense dink ek raak van my kop af. Maar 'n man kan seker nie vandag se case bly nie as met 'n action rap wat die entertain nie. Wat die entertain nie. Ja, maar jy is alweer los my af. Die tyd, ja, bro. Ons was hier. Ons is hier, los my af TV, Parliament Productions, Smoke Bitterly, julle ken mos. Shout out vir almal die shout outs. Ja, En so almal twee gevaarlike artists. Hey bro, kwai entertainers, kwai performers. Soms sê ja, een is baie controversial. Sien, sy gaan nie sy naam noem nie. Hulle sal self sien in die kamera. En die ander een, omdat hy daarby is, is hy ook controversial. My bro, but het is Come clean hy en hy. Die bro is niet so klein, man. As mis Ons almal is controversial hier, man. Further ado, Hy sê by gaan ek my gas introduce. Dis twee gaste. Oes Kapies. Yeah! En dan het ons saam met ons Emile Kapiel vanmiddag. Ja. Sy kan kom, bro. Kom, bro. Kom, bro. Ja, los my af ook. Ja, die manne is hier, joh. Die manne is hier. Hou jy joh. nog iets wat jy wil sê vir die mense dan? Hi there. Wie vat die ding? Kom ek het vat. Ja. Hallo mense. Hoop julle het goed en gezond saam met julle. En julle het 'n lekker dag vandag ook, né? En ja man, keep it goated, soos hulle sê. Wat? Wat is op die menu eers? Wat is die mic? Ja, praat. Praat, my vrou, praat. Ja, die ding is wat? Praat. As jy dan self laat. Ja. As jy hy self laat is. Ja. Nee, gaan nie, ja, oké. Ja. Nee, gaan nie. Ja, weet mense, ek is Moeska Pies man. Ja, ek was stil vir 'n tydjie, maar ek is nou hier om kak te praat met julle vanaand. Dit aan. But Ja, ons anyways, kom maar. Ons kom maar. Ja, kom maar. Kanka Bianca, Yelke Merrick, Parliament Production, Brandon. Sien dat dan even maar skip na yo. Government Na, laat me sê ken ah, dit. wee, bro. Laat me ken dit. As hulle dit ken, dan ken hulle ook. Ja, kan hulle nie meer steeds meer ken. Wat is eers op die spel? Wat is Eers op die spel, ek dink die broer Smoke. is maar klaar opgetrek hier so, man. Kan ons nie begin by Smoke Better League Nee, ek kan nie? eens begin met wat hy gepraat het van goated is. Man. Goated. Ja, mijn vader wat maar die diss track wat van Jaden hulle wat ingegooi het. Wat maak Fatih? Laat hulle op Fatih. Wat Fatih te wiete voor teruggeslag moes, man. Ja? En So, hulle skiet op mekaar. Doen my Fatih se manager. Honestly, ek weet nie Sê wat waarvan gaan hulle aan met- praat nie, ek weet nie. Ja, Fatih is die beste rapper at the moment op die scene, Female, you know. female rapper. Beste female rapper at Shout the out to moment, you Fatih. know. Ja, shout out Fatih. Goat, keep it goated. Kra, kra, kra. Ja, mense, beste rapper op die scene. Julle kan maar nou sê wat julle wil. Julle kan maak wat julle wil. Julle kan hate, né? Hate is equivalent to love. So, Hate is going hate, bro. Ja, Hate is you going know, hate. is die opposite van love mos, my bro, so which means Wat as ek kyk sê hier, dieselfde ding, kyk hier, Emile, sê aandag. ek wil iets vra van waar is Fatih, man? Fatih klink lit, sy lyk lit ook, man. Sy's Sy van die Bontes, my bro. Oh, sy's van die Bonte, bro. Born to be evil. Wat het hulle wat se fees? Hy is die Sharingan, my bro. Die Sharingan. As jy Naruto gekyk het, dan sal jy weet wat hy is, my bro. Wat hy is Sien, nie, man. Hy is 'n ding wat vir jou trek los, my bro. Jy kan nie, jou fokus is maar weg. Ja. Sien dit, jy moet So sy is part van die Hidden Leaf Village. Dat jy moet bleep op haar, my bro. Sien jy, sy activated. Wat ook seriously? Sy is part van die Hidden Leaf Village dan. Sharingan is part van die Hidden Leaf Village. Net hulle het Sharingan of wat Ah, voor. Wat sy jongse naam se mense is daai. Wat sy jongse naam? Naruto, Nie Naruto nie, so hy tye. Sasuke. Sasuke. Ja, Sasuke, ja. Uchiha. Die Uchiha. Uchiha. Uchiha, laat hulle Sharingans en wat wat. Wat ook is op 'n serious note gekom, ons is terughou. Toe die reply het gekom. Na Fatih toe, personally ek nog nie die track gehoor nie, so ek weet nie eintlik wat wie van julle het gehoor. Ek weet van Fatih. Fatih moes geslat laas week. Geslat hulle moes die, is dit goed? Hoe sat hulle sommer op plaas? I'm sorry Brandon. Like wie is Fatih? Ek weet nie wie is Fatih, die goat. Fatih. Ek weet nie wie is hy nie. Okay, dan moet sy meerdere na die parliament page toe gaan. Gaan na die parliament page toe. Ons het vir Okay, dis Moose se probleem. Moose weet nie wat gaan aan op social media nie. Moose is in Moose world, man. Hy is nog mats. Wat Fatih weet ek, hy sê nog Fatih ooit die Bontas uit. Fatih weet ek van op TikTok. Maar ek het nie geweet waar sy bly nie. En dan het ek haar nou weer gesien by die park sien en mense waar aangevat, ja, sy is 'n groot vrou en sy moet hiphop los en almal hy. Maar sy weet mos nooit wanneer sy kan mos nie vir mense sê wat hulle moet doen met hulle lewens nie. As sy voel sy is 80 en sy kan sing en sy wil sing, laat sy sing, bro. Hulle sing, ja. Ja. Wie is sy om vir haar te sê, kyk jy, sy is 80, sy kan nie sing nie. Is daar nou nog mense wat 80 is wat sing? Maar ek het 'n paar keer gesien wat julle by gewees het, sy was aan die brand. Dit is die ding wat mense vir haar op 'n tek miskien 'n spelfout en goed is met broer feestjies moet doen, sien jy. Ja, maar vaak is het nie bloed. Kyk, ons praat oor die verkeerd. Ja, so wat mense vir haar sal judge vir spelfoute en die goed wat sy praat, no, en like miskien die music wat sy maak, like is die positief vir die kinders, die rapping gangster shit. Ek kan sê, no. sê. As jy vir die kinders sê en wat nou. Nou okay, julle wat so praat, nou die music is nie goed vir die kinders, maak julle dan Miss Rachel of like Cocomelon music vir die kinders. Dan van kyk jou ons maak dit die kat om weer Nee, ons kan nie so kyk nie. Verstaan jy, die ding is die mense moet net mekaar leer nou om mekaar te accept, my broer man. Sien jy, hy is my methode is net like mense moet net leer om mekaar te accept, né? Die internet gaan altyd daar wees, my broer, nou, om jou te bou of om jou af te breek, my broer. Sien jy, dit is hoe jy gaan respond op het, my broer. Verstaan jy? Jy is mos in die ding nou om criticism te kan handle, maar jy expect die criticism, jy expect net liefde. Ah, we on that note, Beste in het, man. on that note, Emil, man, sien jy. Ja, as ek not too much rappers sien jy out here, no. Rapping about gangster kak, my bro, sien jy. Everything that I see on TikTok, I see now light is playing the numbers in the streets in the my bro. Now my question is, no, to those mense that's rapping those gangster hoete. If they shoot one of their mense now vir die sien jy, my bro, I'm gonna talk straight, man, sien jy. If they shoot one of them mense vir ek and then they wanna be hartseer post rest in peace goede, but the whole time on the socials talking about, pa, ek het 'n kan in 'n 16de. Sulke mal kak, man, sien jy. Why didn't you rap about sensible kak, my bro, Kyk, something worth saying, man, sien jy. Om jy die waar te sê, nou, is nie die music wat dit maak nie, man. Sien jy? Die music is maar net 'n theme song, né, vir jou lifestyle en om jou mood te set, man. Hoe jy gaan opstaan vandag, wat die music jy wil speel om jou mood te set en jou tone te set. Die regte probleem is, né, in gangsterism is drugs. Is drugs. Is Kyk, drugs. Drugs. Gangsterism, Voor drill en music, gangster rap opgekom het, né? They trying In to die be like apartheid this daar, kyk mense, jy, ja. ons praat maar in die apartheid, né, wat Mandrax, They trying to be like het wat mense Buttons in op die scene gekom het. fucking overseas, my bro, like fucking hoe Roddy Ja, maar Ricch. het is almal try om soos hulle te wees. Nah, nie almal nie, bro. Almal. Daar is niemand wat Ek kan wie nie soos die mense korrek, wat ja. overseas of wie se kos white, die ding het begin daar so moet doen. Verstaan jy? Ons Okay. kry dit van hulle af. Verstaan jy? Alles die wat ons nou doen vandag, kry ons van hulle af. Hulle is hulle is die originators. Ek agree met al In New twee. York, wat hulle praat van 50 Van, years of kyk, okay, daar maar- Ja, sy gaan nou praat. Ek dink stems alles van influence, man. Hy is wat die mense sê, basically. Because why? Somehow het ons almal voor 'n influence het. Fix. Ja, maar ja. Fix. So, kyk hier, die gangster, ek voel, dis wat ek voel. Seriously, op 'n honest note, dis wat ek voel. Die gangsterism kan, wat stem in ons community, wat stem hier in ons community, is part, sy kan net nie, wat, hoe gaan ons dit kry van het? As kom het elke generation aan, verstaan sy? So, but I think where he's talking about is how you bring the message across with what you're rapping. You know what I'm trying to say? Ek wil nou weet waaroor praat ons. Praat ons nou oor music of praat ons politics? As ons politics praat, moet almal die laities 2, 3 jaar gaan serve as hulle uit die high school kom, as hulle niks het om te doen met hulle self nie. Want hoekom die grootste probleem is omdat hulle niks het om te doen met hulle self nie, koppel hulle aan die ding van hoekom poverty is 'n nommer. Sien jy, en die poverty begin te almal te kap. En som van die jongens hier soek status en som van hulle is fearful, nou koppel hulle in 'n ding, wat dat change niks nie van sy was 'n aapie tyd het, is 'n aapie nou nog, al sou draai hy staan. En jy het dit reg nog gestel, poverty, nou, om het saam te gooi, wat ek vir jou sê, gangsterism, poverty, my bro. Is poverty wat hy bring. Poverty, Hy nou sê, nou as 'n stable, like dis hoe ek het sien. My bro, dat Die laaities wat uit die skool het kom 18, hulle matriek klaar ja maar, en spend 2 jaar in army, kry discipline. Ek sê nie dat almal gaan terugkom 100% nie, maar ek sê, my bro, hulle het discipline. My bro, hulle kan decide daar, hulle wil daai hulle lifestyle maak, hulle wil in die army is. En terwyl hulle in die army is vir daai 2 jaar word hulle betaal, dan het hulle geld vir hulle colleges as hulle uitkom. Sien jy? So daar is niks rede dan Kyk hier, vir regte gangsterisme en even, kyk hier, even in gangsterism, my broer, nou, elke gangster nou, hy wil die beste gangster wees, net soos die, elke rapper die beste rapper wil wees, my broer. Nee, Verstaan jy? Sy wil die, as jy 'n gangster is, Ek was 'n gangster. Ja, maar sy wil die beste gangster gewees het. Nee, ek disagree. Hoe kan jy disagree? Vir my purpose Dan wat is die goal dat jy 'n gangster is? Kyk hier, daar was 'n different in purpose. Ek was nie 'n gangster om brasse rond te jaag of omdat ek bang gewees het nie. Ek het decide om 'n gang te join omdat ek geld wou gemaak het. My bro, ek was nie daar vir popularity nie. Ek was daar om my geld te maak en ek het my geld gemaak. Sien jy? So die rede hoekom sy gangsterism enter is die rede wat sy exercise. So as hy 'n bang braas en dis soek 'n broers om jou te defend, my bro, guess wat, 'n gang kan jou daai. Nog ek het My bro, wat as hy 'n superstar wil is, my bro, die gang kan jou daai ook gee. Sien jy? As hy 'n mass murderer wil is, die gang kan jou daai gee. My bro, en as hy wil geld maak, soos ek, my bro, die gang het daai vir my ook gegee. Sien jy? So depend waar jy wil inklim. So het gaan nie oor die beste gangsters nie. Het gaan oor wat is jou redes initially dat jy die ding doen. Nou kan Sien ek jy? net sê oom Moes praat, kyk jy nou. Ja, maar dan maak Okay. Sorry. Dan maak hy nie vir jou 'n gangster nie, dan maak hy jou maar net 'n merchant eie. Sien Want as jy? 'n gangster, ek nie 'n kamp om dit te doen. Ek nie die krag om dit te doen. Het 'n point Ek moet daar. 'n stam vat Ja, but sodat ek die support het om dit te kan doen. En ek Ja, but- kan ook praat. so as jy die stam vat, so which means jou goal is mos nou om jou ranke op te kry, my broer, so which means jy wil die beste wees in daai Soos ek jou in hy weer sê, wat jy is. Ek verstaan waar pen en wat 'n path sy hardloop. Nou maar ek verstaan wat Ja, maar as jy net vir die kroon kyk, Okay, nou kan as jy ek net vir die kroon is, dan I mean it is maar net 'n merchant, my broer. Nou kyk jy kan ek Ja, maar ek control aan almal ander gangsters. Ek Nou- control aan die hitman. Ek control aan die ander bras. Ek Ja, control jy aan moet die geld. Hou vas. Exactly. So dis die Hou vas. Nou Nou kyk jy jy moet dan kyk jy nou Ja, ja, dan is ek kan nie nou dis my view wat julle van praat. Ja, maar was die goal nie om die beste te wees nie? Die goal was om geld te kry. Ja, maar jy is dan nou die beste, so jy is dan jy is spesiaal. Hy is die goal. Hy Ek is het vir die geld gegaan. Maar sy might decide, my broer, sy wil broers skiet. Jou ding is, my broer, sy wil die most, sy wil die number one hitman in die schemes. Ja, My jy broer, goal is mos om jou kompetisie af te haal. So, as Nou, okay, hy hou vas. Nou this is my view on jou things. kompetisie This is my Jou view. kompetisie. Listen, Om my mind listen. This is my view. My view is As jy seker nie wag. daai tyd te wees. Ja, kyk hier, kyk hier. Okay, kyk hier. This is my view on the subject. Brasse word geboelie. Right, Emile, ons almal was op high school. Sy word geondergrond. Ons ken mos hy almal. Right? Now he maybe joins a gang because why? Kyk hier, man. You know what I'm trying to say? Die bra is besig met Noatas. Nou ek gaan saam vir julle join, dan julle is backup. You know what I'm trying to say? En hy is die meeste gevalle. How many children hier in Tawesig, Delft, wherever Lewendale it, doesn't go out and experience scams by Waterfront, plekke naby wat jy taxi kan vat. Poverty. Nee, as het weer, as stems het weer, poverty. So he has a point when it comes to you want to be the best in that field because why? You want to stand above all, you want to get that money. Dat jy kan hier sit kyk hier, you want to be a shot caller. Sy wil die ou wees. Ja. Nou dis my ding wat ek try om te sê en ek dink hy is wat Moes ek try om te sê is you have the opportunity, you have the crowd, you have the platform to change the laaities mindset. But you know the music is trending. Ons gaan nou 'n million views kry van 'n gangster number. Ons gaan nou 'n million views kry because why? Dis wat ons gewoonte is. Is so diep in ons fabriek van coloredness. You know what I'm trying to say? Is so diep ingedruk. Every family, colored family has a gang family member or two. Hopefully, You know what I'm trying to say? Is baie diep. Die ding is diep. Nou wat ek try te sê, julle albei is reg. En Moses is reg because why? You painting the picture of a guy that you not, sy is nie in reality is nie hy man. Sy is nie in reality hy man nie. Verstaan jy? En Wat hy trying to say is, why don't you put music out that's going to be more appealing to take the children weg van hy padjie af? Hoe doen ons aan die daai nie? Verstaan jy? Kyk hier nou, sien die dinge sien nou. Alles die begin by die huis, my broer man. Saan jy nou? Ek gaan die 'n persoon wat ek gaan die music luister as 'n jong persoon, gaan ek die music luister nou van iemand wat wil preek vir my nie, my broer. So my ouers preek en klaar vir my, my broer. Staan jy? Ek gaan wat gaat vir wat popular is en wat influential is, my broer, sien jy? Ek wil 'n lekker tikkie, ek soek 'n lekker jean, my broer, ek soek 'n chain, my broer, ek soek 'n keppie, my broer. Sien jy? Ek wil uitstaan, my broer. Staan jy? Ek wil accepted wees. Staan jy, in society according as jy nie die goedes het in vandag se tyd nie, jy word geskaal. Sien jy? Jy word geskaal om te sê like jy is nou sommer die ene, né? Jy is nou sommer die ene wat like below almal is. Almal is geneig hierso, né? Okay, ek weet iets vir haar. Dan sy Fati die rapper. Fati, dan sy Fati, Culture, Luda. Almal die mense wat sulke name uitdruk. Wat ek wil nou hê wat julle twee dink. Dink sy die music wat hulle maak, wat die laities receive, dink sy is 'n contribution van die situation wat ons het nou? It is a contribution. It is because why, die mense nou as baie laities op die pad nou, hulle is 'n nuisance, my broer, sien jy? Hulle is 'n problem. So which means nou as dit 'n influence het, ek weet nie wat 'n influence is because why, music het nie vir my op die ouderdom wat ek vandag is nou, kan music nie vir my influence nie. Sien jy? Ek luister nie eens regtig meer music nie. Dan ek meer lekker series. But anyway, het is in 'n way goed, né, according nou, selfde ding gebeur in elke ghetto, né. As ek hoor, hy plek is nou rustig, het was die mekaar baie geskietery gewees daarso, né. Dan sal jy hoor, okay, nou is nou rustig daarso. Hoekom is dit rustig? Because why, die mense is nie dronken of hy mense is dood. Verstaan jy? Ahoy. Wat nou, né? Hoe gouer hulle mekaar doodmaak, hoe beter is dit vir die communities, my broer man. Sien jy? Wat dink Hoe gou hulle mekaar doodmaak, is dit beter vir die communities. Maar dit is- Die klink miskien dom wat ek sê of stupid, né? Want waar ek kan niks sê wat die mense wat kan doen dat dinge kan change nie. Is klaar wat dit so is dat ek gebore was, toe exist die goed al Kyk, klaar, we my broer. can't change anything, man. Sien jy? But we can be a good reflection, sien jy, on the youth, sien jy, my bro. Because, and you know what, now on that note where you say that music can't influence you, but it do actually, yeah. Sien jy, my bro. Music, no, is actually part of devil worshipping, sien jy. That's why in my religion, no. Want te vat move nou die Nah, but us, listen, my bro. Luister maar vir my. Listen. In my religion, my bro, worship. My bro, music is from the devil, my bro. But it's how you also take it, man, sien jy? Because I'm gonna be honest with you, no. For a time now, I was going through a lot, my bro, man, sien jy? And even though it was hard for me to write, my bro, no, me and this man is busy with the EP, my bro. Sien jy? It's called See the Bigger Picture. Now, in this EP, my bro, I'm expressing what I feel, sien jy, in the song. In each song, I'm expressing what I feel, sien jy, my bro. Hoe kan ons opgee? First title of the song, sien jy, my bro. That is just a reminder. If I play my songs, no, it's just like a reminder for me, myself also, not only for the listener, my bro, sien jy. Because I have mense, no, that support me still up to today, my bro. No. I will see, hey, the same mense will support me, even though I'm not popping now anymore, sien jy, because I'm not dropping videos. But anyway, not coming to that yet. What I'm trying to say is, no, music do have a influence, my bro, sien jy. Because what I feel, no, the next bro is maybe also going through something similar, but then yeah, I drop something, no, that motivates me also. Maybe give that bro also the krag, ja, you know what? And maybe that could have been the day, no, he might, maybe like he's going through a lot of kak, man, sien jy. And then he made that wrong decision to join a gang. And yeah, I just dropped this number. A gevaarlike number where I express myself. That's why everything is timing, bro, sien jy. Everything is on the maker's time, bro. If I must put it so. I'm not kerklik, I'm not going to mosque. Like on a regular and what. I was long lost there also, my bro, sien jy. But I know, my bro, everything is on God's time, my bro, sien jy. That's what is good and bad. That's why it's good for Culture Gang them to be there, sien jy, my bro. It's good for Luda them to be there. So far, but I'm just that type of rapper that will bring still that malkak, sien jy, my bro, where I'm gonna touch you. Sien jy, my bro. Whether you can be who, Kan hy kous Ek hy? Dink daai wat hy daar sê, né? Elkeen van ons soos hier sit, is daai soort rappers. My Ja, bro, fix. my bro, ons nie nog 'n vragie. My bro, ons kon nou sommer alleen. And there's a way also, my bro, man. En as 'n way om In mense te troll. In what En you if hulle doing, sien jy, in your music, there's a way. Sien jy, for example, my bro, now, you can come out there, but you don't need to come gangsterig there. Look en trek om for what we do. Is strictly bars, my bro. Maar Sien jy, my exactly, bro? My bro. From the dome, sien jy, my bro. Mense is just rapping 'n klomp kak, look hier. Your remix, Mockingbird, sien jy. And he also rap about guns. Maybe that's his experience, no, but okay. When I was there by school, them, my bro. They Maar wie say praat that ons nou man, van? Carlson, my bro. Carlson, They okay. say that man is a phone in the scheme, my bro. Dis That hy man so is a really. phone. Kyk hier, And another thing, music het kyk hier, music nou, music nou, kyk hier, music het 'n influence, since the music het influence, no, op die young masses. Maar daar gaan 'n tyd kom wat jy het ouer raak, my broer, no. Ek gaan jy besef, no, wat meer belangriker is in die lewe is as music, my broer, of as rappers. My bro, Because wat ek believe, no, die beef en die goedes wat die mense doen, no, is Waar kom ons? Nee, die beef. Kyk, het moet begin, ons het Is part of opgemaak met die julle het opgemaak met Fatty Goat. Julle het opgemaak met Fatty Goat, ja. En toe sê het ons so ver gaan, né, dat ons nou van gangsterism praat, né? En There's klomp goede that we can talk about. van influence van All comes together, sien jy. It all comes together, my bro. Waar kom we, bro? Is die enigste een wat gereply het op die nonsens van die jongens in die PE. Niemand anders het iets daaroor gesê Sy op doen die nie- nie. Hulle het net gevoel, hulle kan ramp en dan. Wat is julle En nou kyk het op Keister, die- wag, wag, hou vas. En nou het Keister nog ja. Junior King giving kaks tegen vir it, man. Ouwe, you know what, now? This is now of autotune, man. So sien jy, my bro. Ons weer gaan Okay, I also use autotune, but this is now of autotune, man. So, man, sien jy. Kyk hier, het gaan nie oor jy kan nie die mense blame vir die tipe musiek wat hulle maak nie, né? Because daar is 'n genre vir daai en daar is 'n market vir daai. Sien jy? Yeah, So but which means then as jy daar gooi, if you there, no, at least have skill, my bro, because I don't hear any bars, my bro. Het gaat nie meer I oor bars. Music gaat Sien nie meer that, that's oor what bars, Eminem né? it also say. Nowadays Het it gaat nie just meer go oor over bars a catchy beat, sien jy, and a catchy hook, sien jy, my bro. Exactly, syllables. And like, why is it? Hou die mic. What number, but Het gaat nie meer, ek gaan dit nou so maar so sê, het gaat nie meer Agree oor sy, bars, agree oor sy. skill, oor Okay, ons weet as het hy oor skill. Hy kan 'n man wat skill het, my bro. So jy man, Het jy gaan man oor supposed to Het gaan oor flavor. Nou, ek dink is gaan weer oor content, man. Hoe jy Ek die dink flavor. hoeveel content hulle kan uitsit van die kak. Sien jy? Het is Wat nie, die kak- die ding is nie Nou- meer rappie. Is Nou nie wat meer is jou wat is jou take op Padre? Rappers is Wat is jou take op Junior King en Medusa? Ja, hulle is dope. So Hulle is dope. Ja, maar dope. praat ja, hulle kyk Jy dink hulle is dope? ons almal dink hulle is dope. Die mense kan maar vir my net, die mense kan maar almal beef met mekaar. Ek nie 'n fokkie meer, bro. Staan jy? Ek luister nie eens musiekie. Kyk jy. Ek gaan op Facebook, as sien ek jou ding en dan bly dit hier in my kop en ek gaan dit nie weer kyk, ek is mos nie mal nie. Ek luister musiek soos ek 'n movie kyk een keer. En so gaan ek een keer luister. Hulle Ja, sê- maar nou wat? Hulle luister ek net beats. Wat moet ek nader nou moet? Nou jy sê nou daai nou wat gaan er nou aan my plaas na hulle? My bro, Keister hulle. fuck guy, man. We not yet pause of Ja, maar die topic gaan nie Okay. okay. Ons praat met die topic, dan gaan ons na jou topic. Huh? Kyk hier, Zabal podcast. Kyk hier, die beef, goed is op Facebook. Facebook beef is nie real beef nie. My broer, maar ek het 'n kap begin te dink van hoe Facebook kom ek beef. daai twee Kyk hier, brasse, Facebook beef. brasse. My Facebook broer, nou rol hulle wat hulle altyd op Facebook beef is nie real beef nie. Ah ja. En dan nou vandag het hulle mekaar gekom, ons moet moet uit. Ha, nou wat gaan hulle nou aan? Wat ook? Maar wil jy sê wat dan gaan? Facebook beef is die regte beef nie. It's not real. No? Ja. Because why? Niemand op Facebook, niemand van die rappers op Facebook, né, het 'n rap career nie. No? Ah. Hulle het 'n Facebook account. No? Nou, So which means as jou Facebook account nou gedelete word, die career. Jou career is weg. As fix. I would Jou career is weg. I would Sien jy, moet jy oor begin. Ja. Wat Sy het nou 20K followers, 50K followers. Môre hack hulle jou account. Moet jy weer oor begin. Gaan jy aan, gaan jy weer oor begin. Gaan die mense wat vir jou gehet het, kan sien vir jou. Ja. Want jy al wat vir hulle impress van jou, né, is jou following. Hulle gaan nie op jou kyk, hulle, ja, ek kyk die man se following. Jou kyk die man se following, het grow nie, het grow nie. Ja. Ek het 'n befokte point, Op my hoor. following Ja. so het hulle grow. Kyk hoe kyk hy hier. Wat kan Zo in die vorm. Kyk hoe sing hy hier. Ah. Nou die beef en goed Kyk hoe is, sing. né? Kyk hoe Die sing hy hier. beef op Facebook is nie for real nie. Né? Al wat hulle doen is mekaar disrespect, né? Hy is waar is. Vloek mekaar se maans uit, né? Bring it back to Kyk, my topic. Kyk, wag hoe, nou wag hoe. Wat die manne doen op Facebook, né, is, né, op die social is like hulle beef. Okay, die mense nou hou van drama. Die mense wat inkyk, né, hulle hou van die drama. Maar as dit kak drama is, né, of as dit bubblegum, as dit like as die drama vir my like staged voel, né, of the corny of phony is, né, dan gaan ek nie worry nie, because I weet ek nou is nie real nie. As ek weet, né, sy is in my plek en sy gaan haar perform of 'n ding, né, dan gaan ek optree gaan met Ja. man. Sien sy en die ding face saam met jou of 'n ding. Ek gaan Kan ek iets sê? Ek gaan nie, nee, ek is haar geboek. Maar oké, Die man word ook ek nou haar verstaan geboek, wat sy né. sê, né. Ja, As jou TikTok, ek hoor wat Emile sê, as jou TikTok account weg is, jou face, sy's done. Hy het hy basically sê. Die main Wat goal ek is, try om te sê die is, manne, hulle breek hulle self, man. wat ek try om te sê is, Ons almal fight vir dieselfde followers. kyk hier, vir wat ek dieselfde try om te fans. sê is, Sien jy? Hoor hoe, ons almal fight vir dieselfde fans, my broer, man. Sien jy? Ah, imagine gou hier in die Kaap of in die Eastern Cape, né, combined, né, 50,000, 50,000, 150,000 Afrikaans listeners, né, in total, né? Cause hy nog nie een van as nog nie regtig 'n rapper wat like 100,000 followers het nie, of 500,000 followers het nie, my broer, man. Sien jy? So ons rond die nommer haar af 50 50. Nou, haar is 50 fans daar, hier is 50 fans hier, né? Junior King kom feature met die manne hierso, né? Die mense hier, hulle tel op vir hy, my broer, om te sê like okay, nee, ons gaan jou dop hou. Nou, wag, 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 Ons nou, vat en hy, wag, wag, ons vat en hy, né? Dieselfde lyn gaan terug. Soontoe met wie ever hier feature, my broer, vat hy maar nou soontoe, my broer. Verstaan jy? Né? Hy is mense, kyk hier, hulle het groot followings op TikTok. Sy maak enemies met die mense. Sy het nou sy believe dis 'n hit track wat uitkom goed is, né? TikTok bestaan uit vir jou om gesien te word, né, in die game, né, TikTok is om te trend, om 'n ding te hê wat blou op TikTok, né? Maar ek sit dit geblou op TikTok. Mense weet nou nog nie wie ek is nie, my broer. Hulle ken my song. My song was famous. Terugkom op hy. Ja. Sien jy? My song was, wag hoe, nee, hoor hoe, my song was famous, né? Nee, wag, my song was famous, my broer. Sien jy? Ja. Nou gooi. Maar ek het niemand gevra op TikTok like hey, maak gou 'n video haar op my ding. Sê gou 'n dansie doen haar op my ding en wat, né? Daai mense is so influential, né? Hulle het 'n dance background, né? Hulle is so influential, né, met danser en goeders, né? Jy kan nou net 'n lekker jiggy numbertjie maak, né? Okay. En ek kan sê gou vir Medusa gesê, kyk Medusa, daar sê gou dansie doen op ons song, né? Kyk of die mense gaan vat. Sien jy? Kyk of hulle gaan byt ook om vir jou te follow met 'n dansie wat sy nou created vir ons. The only Of het reason ding why sien jy? they're famous in rap is because they can for fun. I think Junior King must actually teach me how to dance. Kyk, die Junior King, Medusa, ons is lief vir julle, né? Maar wanneer julle sê julle is die beste in die Kaap, hy is uit die probleem kom, hè? Of, sien jy? Kyk hier, en my ander ding is die, as hy content creator, hè? Kyk op hip hop, my broer, man. Kyk hier, ek het dan, nee, ek het dan, Daar is 'n element in. Wag, laat ek praat. Kyk hier, sy kom met die camera uit, sy besit. Kyk hier, my ding is die, ek hoor wat sy sê, ja, dat hulle kan mense, Why do you wanna go behind? Ons gaan nou jou nommer kry. Nee, man. Ja, hoor hier, nee, ek is op sy nommer, man. Kyk, jy sê hulle nie daai mense, my bro, om nou video's te kyk wat blaas. Fuck daai. My bro, doen jou eie ding. Nee, kyk. My bro, jy kan jou eie ding doen. Hulle kan hulle eie ding doen. Jy kan mos jou eie ding doen. Exactly. Nou, hoekom moet ek tempo op iemand anders van môre wil hy bro sê, ja, is nie my. Sien jy? Ek wil niks hoor van dis nie my. Sien jy? Jy kan jou eie ding doen, my broer. Maar môre wil hulle krag hê oor jou om te sê, dis 'n puppet. Ek het vir jou daar gesit. Nee, Nou as ek kan onder uittrek en dat, dis 'n verkeerde mindset. Hoe mense is verkeerde mindset, daar is wat toch brand gebeur. Hoe mense? Ons as artists nooit meer Cape Town Stadium kan volg. Okay, sy sê nou so. Sy sê nou so. Kyk wat het hulle gemaak met Capital L. Hulle blackball hulle braai broeke nêrens aan nie. Van hulle voel hulle het hom gemaak. Nee. Nou, daar is van te veel van sulke mense in jou het. Nee, my broer, as jy nee, daar is die nommer. Daar is waarvan ek praat. Sy gebruik het nou in 'n ander way, wat hulle wil jou nou blackball. Daar is ook die beste as om my eie ding te doen, my broer. My broer, ek kan nie agree met jou nie. My broer, ons is broers. Ek is lief vir jou, maar ek agree nie met hy nie, my broer. Wow. Julle jump van Medusa tot Capital L. Julle jump van Medusa. Wat? Mense, tune in, Okay, ons gaan tune in. die mense wat hom so Episode 2, Emile Kapiel. wat vir hom gepromote het en gesê het Die mekaar. Hy sê toe in dieselfde asem toe hy begin te slag op hulle, toe word dit nou dat my broer, hulle gaan hom nie nou meer support en wie ever vir hom support, sy MSP en wat en wat. Gaat hy so vir hom te slag? My broer, maar hy sê die punt is hip hop. My broer, hy sê opinion. Hy meen nie dat as hy van my sê, my broer, hy het die beste album vir die jaar, gaan ek hom vir hom haas nie. My broer, hy het mos die beste album vir die jaar, hy is my en sy opinion. Hy is waarvan ek praat. Is hoe het is 'n platform. My broer, ek agree nie, my broer. Ek agree nie met niks van hy vir hulle sê. Vir my is hy gemors. Nee, my broer. Hy is 'n verkeerde mindset. Ek agree nie met hy nie. Fine, right. Ek hoor vir julle nou. Nou, die beef tussen Keister en Zayden het gehappen. Klaar scenario van 'n kant af on. Right? Medusa en Junior King kom ook van 'n kant af. If they really wanted to avoid the beef, hoekom het hulle op hulle podcast gepraat van almal pak nog vir Zayden aan en almal doen goed. Hulle sê hoekom hulle react nou, hier As moet aanpak noem. Wanneer jy met Keister wil, lol, raak dit aanpak noem. As altyd 'n aanpak noem, Ja, wanneer maar- is dit nie? Sê jy vir my wanneer is dit die aanpak noem nie? Ek met die waarheid praat Maar nie met dis julle die beste dat ek Jy gaan dit sê. Kyk hier. Hulle pak aan, my broer. En hy is verkeerd. Praat jy nou met Zayden of wie praat ons? Nee, ons praat oor Medusa. Ons het nou net oor nee, jy het ook gepraat. Dis hoe het gebeur. Ek het nog eens klaar gepraat. Ek het net vrae gevra, jy het klaar gepraat. Wag, wow. As julle my sê dis die aanpak. Huh? Maar julle my sê dis aanpak. Kyk, dis Dat wat ek wil die vra, broers waarom- word aangepak, my broer. Maar ek volg ek weet nie waar. Ja, iets gesê En jou, verkeerd. waarom- My broer, sorry, hoekom moet die dis hoe van het saam op gebeur. jou attack? Dis Jy hoe moet het- aanpak, my broer. Dis hoe het gebeur. Luister gou vir my. Dis hoe het gebeur. Keister het 'n song gekry van Zayden af. 'n Diss track vir Keister out of the blue. Ja. Keister het nie geweet wat is links of regs nie, want hy vra hoe kan Maar dit sy zijn? praat iets anders. Hoe gewoon net wat ek right. Toe haal Keister hier uit. Toe sê Keister, wie ever die maar gaan dis, moenie worry nie. Ek gaan die en daai doen. Die reaction. Right? Wat sy reaksie? Right. Dit is gebeur alles wat, almal boe, Zayden boe. Toe kom plaas daar in met 'n cape en 'n S op sy chest en ek was sê vir Zayden, ah, Zayden. Hy sê vir Zayden, Buite. right? Next thing you know, Medusa en Junior King op 'n podcast sê, oh, it's Why shit. the fuck did That guy said had to No get one a can beat out on that artist because why? Dan gaan we moet nou weer reaction. koffie slag die buite. Verstaan jy? Nou, as kry jy die artist wat sê, ja, Medusa en Medusa of Medusa Ja, maar daar en Junior King ook hulle dan waarom? Because hulle involve in almal die controversial goedes. Kyk hier man. Wag, nee, ek verstaan hy. Dis waar ek nie Kyk hier. Wag. Dis waar ek nie Keister agree. As hy gaan sê hy is die beste, guess wat? Almal gaan koop. My broer, maar hy is nie die beste nie. Hy is 100. Wat jy jou nommers het nie, wat jy jou tyd vir 8 maande het hy one on one minute het. Hy is die ander ding. So hoe kan hy sê? So die outomaties het 'n statement Oh, ja, by ja. gemaak. Dan gaan die 100 vir jou kom. Ah ja, but Sy mag sê, sy mag kyk iets as 'n artist, sy moet sê sy is die beste. Cause as jy bring, Ja, wel, dan moet ek vat wat nie kom. Nee, jy moet nie eens te worry why mense nie. Cause wat jy bou jou business eie. Jy's 'n brand. As ek vir die mense sê ek is die best, I'm the best in the business. I'm the best in the business. Book me. Wel, dan moet ek Verstaan vat jy? wat saam met dit kom. Nee, ek gaan nie investeer in wat I mean, ek gaan nie eens vir hulle clout gee, ek gaan nie eens vir hulle 'n gate gee nie. Ek maak hulle Ja, maar invisible. hy sê, wat van hy Brassel? Dis 'n egos die hy kan handle. As hulle is Hy my broer, Wat van hulle? as jy dink, dit is hoe Hulle het aan is, die het gang, moet heel is, dag, elke dag van die kant. Kyk jy, My broer, dis en nie ek die is ook beef, dis nie die beef ding, né? Dis nie die beef ding, né, is stupid eie man. My broer, ons dier dit, my broer. Nee, maar beef is stupid. Ons dier die slag uit, my broer. Okay. Nee, het is stupid. You feel. You have to protect yourself lyrically and your image against Capital L. Nee. Ek praat vir jou nou daai. Nee, okay. Maar as jy beefy, Hy is kak. Ek weet dis die actual beefie wat ek praat op social, sy weet alles. Hy moet vir my gemention, Capital is my bra. Hy sê ons almal se bra, ons almal is bras, my Ja, bro. ons almal nie. Almal in dit is bras. I try to question to what did you feel you had to do something lyrically op 'n beat against Capital L? Did you feel that in you? Obvious. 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 Nou, ek dink die moves voel exactly dieselfde. Want Ja, maar ek sê nou hier, die verskil is hulle net tussen kom geslaat die raak. verskil tussen die Facebook beef, nou, is like die mense maak nie, hulle praat meer as wat hulle music maak vir mekaar, like 'n videootjie maak vir iemand of dis sien jy, ek het nou eie slat op hierdie altyd, nee, dis 'n nee, die kant toe en hy kant toe, sien jy, dis respek mekaar se ouers en goedes, verstaan jy, vat dit way out of proportion, my bro, verstaan jy? Ek dink Capital het nie, hy het mekaar nie, waar ons nog kak praat van mekaar of dinge, verstaan jy? Thing is, man, if I be someone, if I do someone, like at Malka me on TikTok scenes, man. The reason why I took it off is because I want to put the different image out. But I see, man, bro, mention, man, that I'm throwing actually a quite part of me. I must do that. Die beef goed is nou. Die beef stukke. Want ja, Hy sê dan nou beef is so nodig. How can you say beef is a no beef? Kyk, jy kan nie 'n industrie bou based op beef nie, my my broer, because broer, ons almal hy nie sê dis die beste. My broer, maar ons almal net Ja, maar- hoor vir my man, hoor vir my. Maar hy kan nie. Hou julle monde en luister vir my laat ek praat. My broer, hy kan nie. Kyk die beef, né? Maar kyk jy, ons almal fight vir dieselfde supporters, né? Julle twee beef, kyk jy, julle twee beef mekaar, né? Julle vat mekaar aan, né? Julle albei fight vir dieselfde supporters, né? Maar hy kill vir jou in die beef, né? You know? Which means dan sê jou supporters, né, ook vir jou sê like nee man, nie te vir jou ook man. Nee, hulle Sien jy ons nee, hulle is beter wat luister, ek doen. luister. Sien jy? Jou dis hier is op ek en hy is supporters. Ons hou van julle albei. Verstaan jy? Nou, hy het gewoon op Nee, hy is al. ons hou van julle albei, my broer, né? Dieselfde met 'n Drake en 'n Kendrick, my broer, né? Okay, maar dit almal dieselfde. Almal het van Drake en Kendrick hou voor hulle beef. Niemand het gedink hy beef sal gebeur nie, my broer. Verstaan Ja, jy? toch, Drake is terug waar hy moet wees en jou punt is wat? Die ding is die, my broer. Nou, maar Drake took the L. Dit Dit is is wat die ja, wat toe met sy nuwe album, waar is Drake nou? Ons kyk na sy nommers toe. Nee, maar Sy het maak- album verkoop en Okay, wat by wat. die beef. My broer nommer By die 3. beef. Sien jy? By die Nommer beef. 2. Die L by die beef mos. Die L by die beef. Hy het die beef gevat. Ja, Hy but he's still winning. He's still winning. He's still winning. He's still winning. Okay. Verstaan jy? Ons gaan nou 'n break vat. Dis wat ek het. As jy het sê nou. As jy is busy toe. Kyk hier. Nou, ons as jy like. Ja. Huh?